Dit is 7:30 en ons het by kar weggetrek. Nou is ons op pad grens toe. En vanaand slaap ons in Van Zylsrus. Nee, wat is baie lank laas. Ja, as kyk vir ons naamplaatjie daar in die bar op is wat ons nog nie gesien het nie. Seker as ek moet raai, moes dit 2019 gewees het. Iets in daai lyn 2019 toe ons 'n plaatjie bestel het. Maar met die hele COVID storie wat ons daar sag bly, het ons gemis want ons moes by ander grensposte oorgaan. So ons het nog nooit ons plaatjie gesien nie. En ja, weer lekker geëet gister by die Cheesy. Daar by die lodge, lekker Szechuan pizza en Szechuan. En ja, vandag is dit seker lamb Lamb salads. of salads. Okay, dit is nou 12:30. Dit het ons nou 5 ure gevat om by Middelpunt grenspos uit te kom. So dit is 'n bittersoet oomblik nou, want ons gaan Botswana verlaat terug na SA toe. Wat sê jy? Ja, snaaks in a way, obviously daar is mos nou maar goed wat moet gebeur in die lewe, so ons moet nou maar by die huis kom, so dit is wat dit is. Maar ja, nee, dit was definitief een van die lekkerste Botswana trips wat ek nog in 'n lang tyd gedoen het. Sorry, kyk net waar ek dit Dit afdraai. is verseker. So nee, dit was great, absolutely great geweest. Ons vat maar die ene. Ja, ons vat die ene. Daar's nie eers 'n bord nie. Nee. Nou, ons kyk maar. Oh, wat stil uit op die grens. Ons soek nou nog die grens, stel dit so. Ja, die grens op die grond, die grens op die grond. Ja. Maar ja, Somewhere. ja, ons kon eintlik seker vandag nog verder ry, maar ons wil dan graag weer by Van Zylsrus gaan stop. Ja, ons is baie lank klas daar. So ons gaan nou kyk hoe die dinge daar lyk. En Bietjie chill. Dan bietjie petrol op my dak inslaa raak. En dan daarna is ons rustig vir die res van die dag. Korrek. Ek sien hom. So, hier gaan ons nou. Hier verlaat ons nou Botswana. Dit het ons nou hoe lank gevat? 10 minute. So was dit so lank. Ja, wel, seker nie eers nie. Nie eers 10 minute. Nou ry ons reg oor die Molopo. Oor die Molopo. En dan gaan ons nou kyk hoe lank ons by die SA kant vat om in SA in. Of SA ons nog wil terug hê. En Botswana se kant is geteer en die SA kant is ongeteer. Ai, it's good to be back, eh? Ja. Okay, dit was net die no man's land wat nie geteer was nie. Die SA kant is nogal met steentjies uitgelê. So, ons moet nou nie so lelik wees met ons eie land nie, né? Okay, so verlaat ons nou die grenspos aan die Suid-Afrikaanse kant wat eintlik vinnig. Botswana skryf alles nog met die hand in en ons is mos nou al gerekenariseerd. Baie net. Maar toe ons daar instap, Kakkie computer. toe sê die computer, "Dis Vrydag, no go, had enough." So dit het nou in 'n kwartier, 'n kwartier is nog steeds vinnig. 'n Kwartier ontaard. Geen mense by enige van die twee. Ja, ons is enigste mense by beide grenspos. Maar ag, dis altyd lekker om hier in en uit gaan. Die mense is vriendelik en nou is ons op pad Van Zylsrus toe. Sy en so ry ons die dorpie van Van Zylsrus binne. Ek sien hulle sê jy moet hier kom ontspan. En ja, ons is nou op pad na die Van Zylsrus Hotel. Lekker man. Lekker, lekker. Ek is altyd so 'n bietjie gedisoriënteer as ek hier aankom. Dis wragtig iemand ook. Net as ek sê petrolstasie, kan ek vergeet. Ja, Dis die Van eerste keer. Zylsrus Hotel. Oeh, Ons het toch petrol doen. Daar en hier is ons te beslaap. verblyf vir die aand. Beautiful.